Hallo almal, ek wys sommer gou vir julle hoe maak ek my vinnige curry mints. Ek het dit gisteraand gemaak. Ek volg 'n nuwe eetplan wat ek by my dieetkundige gekry het. En ek probeer net so 'n bietjie meer gesonde leefstyl volg en die plan werk nogal redelik goed vir my. So ek het gedink ek deel een van die disse wat ek partykeer in die week maak vir ons. Hierdie is nou maar my eitjies wat ek opchop, wat ek dan in die pan gaan braai met 'n bietjie olyfolie, sodat my pan warm is. Julle sal nou sien dat ek wel aardappel insit in my minsgereg, maar ek mag net 2 keer 'n week starchy veg eet, so ek skep dan net vir my nie van die aardappel nie, omdat ek al reeds die vorige aand aardappel geëet het saam met my vis. So dan sal ek nou eers weer oor die naweek 'n starchy veg eet. Ek hou sommer van die baby carrots en ek hou daarvan om my groente lekker fyn op te chop wanneer ek curry of vleis maak. Gewoonlik is ek lief daarvoor om ertjies en mielies saam met dit te sit, maar vir my plan wat ek nou volg, doen ek dit nou nie. Van dit al as 'n starchy veg. So ek doen nou maar net die worteltjies. En hierdie keer het ek iets nuuts probeer wat julle nou later sal sien. Ek het blomkool en broccoli bygesit en dit was nogal lekker, ek moet sê. Ek moes dalk net die blomkool 'n bietjie langer laat kook het, want hy is soms net 'n bietjie harder as die broccoli. Maar nou weet ek daarom vir volgende keer. En vir reference, ek het vir hierdie spesifieke maaltyd net 'n 0.5 kg mins gebruik. En ek gebruik lean mins vir die eetplan wat ek volg. So sodra my eie nou lekker bruin gebraai is, dan sal ek die mins byvoeg. Daar so kry ek sommer gou my baby potatoes wat ek nou dan vir my man sal inskep. Ek hou die skilletjie aan, hou dit 'n lekker dun skilletjie, so dit is nog steeds baie lekker. Chop hom ook lekker fyn. Ja. So ja, julle kan vir my sê as julle meer wil sien van wat ek eet op my eetplan. Ek is nou maar net so, ja, 'n week, so 8 dae op die plan. En so ver werk het vir my baie goed, dis nie moeilik om te volg nie, dis alledaagse goedjies wat 'n mens eet. Ek oorweeg het nou al om what I eat in a day te doen, maar sal maar sien of ek onthou op alles af te neem. Ek het nou klaar vir oggend my ontbyt geëet, so dalk sal ek dit môre doen. Ons kyk maar of dit gebeur. So daar is my eitjies nou lekker bruin gebraai en ek sit my mins in. Ek hou daarvan om my mint baie fyn te kap met my houtlepel. Ek hou nie daarvan as ek groot chunks mint het wanneer ek eet nie. So ek druk om maar so lekker fyn. Ek braai eers my mint lekker bruin voordat ek enigiets anders byvoeg. Daar sal julle sien, gaan ek sommer net gou 'n bietjie sout en peper by my mins sit. En as dit nou lekker gaar is, dan sal ek eers my groente begin bysit. Nou gaan ek sommer net vir julle wys hoe ek wat ek insit vir curry gewys. Ek hou daarvan om 'n aparte houertjie dit te maak. Ek sit so 1.5 teelepel curry in, want ek hou van die lekker kleur wat dit gee. Dan gebruik ek sommer hierdie 11-in-1 masala. Hy het nogal 'n lekker hap, so ek sit 1 teelepel in en dan 1 teelepel Durban curry. Maar jy kan natuurlik enige curry poeier wat jy gebruik insit. Ek hou daarvan om 'n klein bietjie asyn by te sit. En dan sit ek net 'n bietjie water by om alles saam te meng. O ja, natuurlik, chutney. Ek hou van my chutney en my curry. Ek gebruik nie konfyt sommer nie, ek hou maar van die chutney. Dan maak ek dit so 'n paste en dan sal ek maar net 'n bietjie water bysit om dit bietjie meer loperig te maak.
maar dit gaan ek eers heel wat later by my gereg voeg, so ek sit dit eers een kant. My mince is nou lekker bruin, so nou is my worteltjies reg om in te gaan. Die worteltjies van die langsomgaar te kook, so, dis my man, van die langsomgaar te kook, so ek voeg hulle eers in, en dan sal ek net 'n bietjie water by sit, so dat hulle lekker kan kook, en dan kom my deksel op. Dit kook dan nou vir so rukkie, nie te lank nie, so ek sny so lank my broccoli en my blomkool 'n bietjie kleiner, want ek wil nie so groot en grof hê nie, en dan as my wortels nou 'n rukkie gekook het, maak ek maar weer oop, roer bietjie deur, en dan sal ek my aardappeltjies byvoeg. Sny dit maar redelik kleinerige stukkies. Lekker stoompies. So ek roer maar deur en nou gaan die aardappeltjies kom. En daarna sit ek maar net weer die deksel op, sodat die aardappeltjies ook lekker gaar kan kook. My aardappeltjies en my wortels sag is, dan sit ek die res van die groente by. Soos ek sê, dis die eerste keer dat ek nou die blomkool en broccoli probeer het. Volgende keer sal ek dit net die blomkool 'n bietjie langer kook. Dan my mengsel wat ek gemaak het met die chutney en die speserye, roer dit lekker deur, dan sit ek my plaat lekker laag en laat hom kook met die deksel op. Tot al die geure lekker deurgekook is. As ek dan sien hy is my te waterig, dan kook ek hom net 'n bietjie sonder die deksel. En daar is jou curry mince gereg. Lieflik. En dan skip jy hom net in. Daar's hy julle.